Goeiemôre broers en susters. Kom ons berou ons self voor ons ontmoeting met die Here en dan sing ons Psalm 30. Ons gaan Psalm 30 verse 1 en 3 sing. Psalm 30 vers 1 en 3 so sittend saam ter voorbereiding van ons ontmoeting met die Here. Kom ons verklaar nou saam waarom ons vanoggend hier saam is. En ons sê ons slaan ons oë op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en van sy Seun Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam tot lof en eer van die Here, Psalm 45, ons gaan daarvan sing verse 1 en 16. My hart ontroer deur mymering, sal lieflik van 'n koning sing, my tong deur digvuur aangedryf is soos 'n pen wat vaardig skryf. Psalm 45, verse 1 en 16. Kom ons bely nou saam ons geloof, ons doen het vanoggend aan die hand van die geloofsbelijdenis van Nicea. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot die vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Kom ons luister nou na die wet van die Here, soos wat het vir ons opgeteken is in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig.
eer jou vader en jou moeder, dan zal je lang blijven wonen in die land waar die Heere jou God voor jou gee. Je mag niet moord pleeg nie, jy mag niet echtbreek pleeg nie, jy mag niet steel nie, jy mag niet vals getuienis teen een ander gee nie, jy mag niet iemand anders sy huis begeer nie, jy mag niet sy vrou begeer nie, ook niet een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord op die wet van die Heere deur saam te sing Psalm 79. Ons gaan daarvan sing verse 5, 6 en 7. Psalm 79 verse 5, 6 en 7. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, hoe wonderlik is het voor ons om so in die begin van een nieuwe week so by mekaar te kan wees, as die kinders, as die gunsvolk, ja, as die kudde wat u self met die eie hand by mekaar gebring het. Ons wil u dank dat ons weet dat u ons hierin gelei het, dat ons vanochtend hier so is, omdat ons weet, ons is so afhankelijk van u, dat ons nie tree sonder u kan of wil gee nie. Maar ons weet, o Heere, dat het nie is, iets is wat van nature by ons voorkom nie, dat het nie iets is wat ons van nature sal wil doen nie, dat het slegs iets is wat ons kan doen, omdat u deur u gees in ons werk. Ons bid dat ons so versterk, so vernieuwe sal word, dat ons sigbaar in lig sal wees, daar waar ons ook al mag gaan. Want ons weet hoe duister die wereld daar buiten is, ons weet hoe die kwaad die goeie bedreig. Dan wil ons bid dat ons in alle teespoed geduldig sal wees en ons hoop op u sal stel. Ons dankie dat ons kan weet dat u ons getrouwe Vader is. Ons weet dat daar in ons leven soveel gebreke is, dat daar soveel dinge is wat ons elke dag verkeerd doen, wat ons verkeerd denk, wat ons verkeerd sê. Dinge wat ons doen wat die eer van u naam af wegtrek. Ons bid dat u ons dit sal vergewe, maar dat u ons sal skoon was, dat ons elke dag sal opstaan as nuwe mense. Dat ons die ou mens sal afsterf en elke dag sal opstaan as die nuwe. O Heer, ons dink aan hulle wat swaar kry, hulle wat hartseer is, hulle wat die afgelope weke geliefd aan die dood afgestaan het en binnenkort voor een oop graf moet staan. Ons bid dat u sal troos, dat ons sal weet dat die dood nie die einde is nie. Dat in die opstanding van u seun die dood sy angel verloor het. Ons bid vir hulle wat nog steeds bedroef is, hulle wat nog steeds hartseer is, wat daar die gemis in hulle lewe het, van iemand wat soveel jaar by hulle was, maar nou nie meer daar is nie. Ons denk ook aan hulle, wat beproef word deur siekte, siekte in die familie, siekte van nabye geliefdes, en hulle wat in die hospitale is, hulle wat geopereer is, ons bid dat u daar sal beterskap gee, op die tyd wat u daarvoor bepaal, en dat ons sal weet dat dit een wonder vanuit u hand is, want u is die groot geneesheer, maar ons weet dat ons leven in u hand is, wil u ons daarom gebruik as instrumente, instrumente wat u werk doen, wat u lof besing, Heer, ons bid dat
en elkeen van ons wat hier bij mekaar is vandag sy harte sal werk, elke lidmaat, elke amstraar, elke kind, elke ou mens, elke lieve een van ons, dat ons harte sal brand, dat het sal warm word, wanneer ons bezig is met die woord, dat het in ons sal opborrel, dat ons het nie vir onszelf kan hou nie, dat ons nie anders kan, as om te jubel en te juig oor die wonderdade nie, dat ons sal vertel die magtige dade van die Here, daar waar ons ook al gaan. En gee dat wanneer ons met die woord bezig is, wanneer ons die woord verkondig, dat het in suiverheid sal gebeur, dat ons altyd sal verkondig en sal hoor, so sê die Here, Here, die Here van die leerskare, Here, want aan u kom toe al die lof en al die eer. Ons bid dat u sal wees met die verkondiging van die woord, reg oor die wêreld en die openbare en die geheim, op elke manier waar het mag plaasvind. Gee dat ons sal besef dat daar mense is wat honger en dors na die woord, wat het so nodig het. Maak jy ons hart ontvanklik vir die woord, laat ons luister, laat ons hoor. Laat ons hoor wat sê die roepstem van u gees. Amen. Broers en susters, ons lees vanoggend saam vanuit Matteus. Ons gaan lees Matteus 9 vanaf vers 35 tot hoofstuk 10 vers 25. Matteus 9 vanaf vers 35 tot 10 vers 25. Ek lees dit ook voor vanuit die 83-92 vertaling. Jesus het al die dorpe en klein plekjes besoek. Hy het die mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal gesond gemaak. Toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos, soos skape wat nie 'n wagter het nie. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid dan dat die Here aan wie die oes behoort, die arbeiders uit, om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Jesus het sy 12 disippels nader geroep en hulle mag gegee om bose geeste uit te dryf en om elke soort siekte en kwaal gesond te maak. Die name van die 12 apostels was in die eerste plek Simon, wat ook Petrus genoem word, en sy broer Andreas, Jakobus die seun van Zebedeus en sy broer Johannes, Filippus en Bartolomeus, Thomas en Matteus die tollenaar, Jakobus die seun van Alfeus en Thaddeus, Simon die fanatikus en Judas Iskariot, wat vir Jesus verraai het. Jesus het die 12 uitgestuur met die volgende opdragte aan hulle gegee. Moenie met 'n pad na die heidenasies toe afdraai nie en moenie in 'n dorp van die Samaritane ingaan nie. Gaan liewer na die verlore skape van die volk Israel. Gaan verkondig die koninkryk van die hemel het naby gekom. Maak siekes gesond en wek dooies op. Reinig melaatses en dryf duivels uit. Julle het dit verniet ontvang, gee dit ook verniet. Moenie vir goud of silwer of koper in julle beursie sorg nie en moenie vir die pad 'n reisak aanskaf of nog 'n kledingstuk of skoene of 'n stok nie. 'n Arbeider is tog geregtig op onderhoud. As julle in 'n stad of dorp kom, stel dan vas by wie julle daar kan thuis gaan en bly by hom totdat julle die reis voortsit. As julle in die huis kom, wens die mense vrede toe. As die huismense gesindheid goed is, handhaf julle vrede wens vir die huis. Maar as hulle nie goed gesind is nie, trek julle vrede wens dan terug. As iemand julle nie ontvang nie,
en nie na julle woorde luister nie, gaan uit sy huis of uit daardie dorp uit en skud die stof van julle voete af. Dit verseker ek julle, dit sal in die oordeelsdag vir die gebied Sodom en Gomorra draagliker wees as vir daardie dorp. Onthou, ek stuur julle soos skape tussen wolwe in, wees dus versigtig soos slange en opreg soos duiwe. Pas op vir die mense, hulle sal julle aan die geregshowe uitlewer en in hulle sinagoges sal hulle julle gesel. Ook voor goewerneurs en konings sal julle gebring word ter wille van my. Dit sal julle geleentheid wees om voor hulle en voor hulle heidenasies van my te getuig. Wanneer hulle julle uitlewer, moet julle julle nie bekommer want op wanneer hulle julle uitlewer, moet julle julle nie bekommer oor hoe of wat julle moet sê nie, want op daardie oomblik sal God aan julle gee wat julle moet sê. Dan is dit nie julle wat praat nie, maar die gees van julle Vader wat deur julle praat. Die een broer sal die ander uitlewer om doodgemaak te word, en selfs 'n pa sy kind. Kinders sal teen ouers in opstand kom en hulle doodmaak. Julle sal ter wille van my naam deur almal gehaat word, maar wie tot die einde volhard sal gered word. As hulle julle in een dorp vervolg, vlug na ander een toe. Dit verseker ek julle, julle sal sekerlik nie klaar wees met die dorpe van Israel voordat die seun van die mens kom nie. 'N leerling is nie hoër as sy leermeester en 'n slaaf nie hoër as sy eienaar nie. 'N leerling moet tevrede wees as dit met hom gaan soos met sy leermeester en 'n slaaf as dit met hom gaan soos sy eienaar. As hulle die hoof van die huis die skeldnaam Beelzebul gegee het, sal hulle dan nie die huisgenote met baie erger name uitskel nie. Ons lees tot sover. Kom ons sing nou saam Psalm 34. Ons gaan daarvan sing verse 1 en 2. Psalm 34 verse 1 en 2. Broers en susters, ons fokus vanoggend op die laaste gedeelte van Matteus 9 vers 36 tot 38. Toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos soos skape wat nie 'n wagter het nie. Hy sê toe vir sy disippels: "Die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here aan wie die oes behoort om arbeiders uit te stuur vir sy oes." Die oes is groot en die arbeiders min. Baie bekende woorde, woorde wat ons gereeld ook hoor. En dan kan ons baie keer vir onsself vra, maar waar is hierdie oes dan? Is dit in donkerste Afrika? Is dit in Europa, China? Waar is dit? Waar moet ons gaan waar mense nog nie van die Here gehoor het nie? Waar moet ons 'n projek loods om mense van die Here te leer? En miskien is dit goed dat ons soms vir onsself hierdie vraag vra, dat ons 'n projek loods. Maar miskien moet ons nie eers te begin om daar ver te kyk nie. Daar moet ons vir 'n slag net naby, net rondom hier naby ons kyk. Ons woon in 'n land wat volgens statistiek oorwegend Christen is. Maar, as ons rondom ons kyk, is dit werklik wat ons sien? Is dit werklik so, dat het sigbaar in ons samelewing so is, dat ons oorwegend Christene in Suid-Afrika is? Geliefdes, as ons eerlik is met onsself, dan is dit nie so nie. As ons kyk na die mense om ons, mense wat saam met ons werk, na onsself, mense wat langs ons staan by die sportveld, dan moet ons eintlik vra, maar het hierdie mense werklik vrede? Hulle sê dalk dat hulle gelowig is, hulle sit dalk elke Sondag in die kerk.
maar weet hulle werkelijk wie die Here is? Het hulle werkelijk daar die sin, daar die doel in hulle leven? Of gaan het eigenlijk maar net oor hierdie tydelike aardse stukje plezier? Is hulle geanker in die onwankelbare rots van ons Here Jezus Christus, of dobber hulle maar eindelijk rond in die golwe van die tijd? Reeds in die tijd van Jezus was dit so. Reeds toe was daar mense wat so skape rondgedwaal het. En steeds vandag is daar mense wat so skape rondwaal, wat deel is van die oes, wat ryp staan op die land. In vers 36 word hierdie mense beskryf as moeg, moedeloos, as skape wat nie 'n herder het nie. Die betekenis hiervan is dat hulle verwilderd is, maar dat hulle in nood is, en dat hulle self nie kan help nie. En dan, geliefd, is die vraag wat ons vanochtend vir mekaar moet vra, hoe reageer ons as ons weet dat die oes ryp staan op die land, en dat die land nie ver is nie, dat die land net hier rondom ons is? Daar die persoon wat saam met ons werk, daar die persoon wat een naam Christen is, maar wat nie werkelijk in een verhouding met God staan nie. Daar die persoon is een naam op die lidmaatregister van die kerk verskyn, om te sien om dalk 3 keer een jaar by nagmaal. Het ons dalk afgestomp geraak en sien ons nie meer mense raak wat verstik in die sonde, wat verstrik geraak het en nie weet hoe om daar uit te kom nie. Het ons so gewoond geraak daaraan dat mense sê hulle is gelowig is, dat ons het maar gelate aanvaar. Mense wat nie werkelijk in een verhouding met die Here staan nie. Ons lees in vers 36 dat Jezus die menigtes innig jammer gekry het. Innig. Een woord wat spreek van liefde, van meegevoel, van absolute medelee. Ons kan in die algemene spreekstal sê, sy hart het na hulle toe uitgegaan. Maar dis ook iets wat ons sien in ander dele in Matteus, in hoofstuk 14 vers 14, 15 vers 32, 18 vers 32, 20 vers 35. Het is iets wat daarop dui dat Jezus werkelijk liefde vir die mense gehad, dat hy omgegee het. En het is die eerste vraag wat waarmee ons geconfronteer word as ons hierdie gedeelte lees. Het ons die skape wat herderloos rondwal innig jammer? Raak dit ons as ons sien wat met mense rondom ons gebeur? Raak dit ons as iemand nie die Here ken nie? Raak dit ons as iemand eintlik homself verloon as hy sê hy ken die Here, maar hy ken nie werklik die Here nie? Raak dit ons as iemand ver van die Here af wegdwaal? Ons staan daar dat die Here hulle innig jammer gekry het, dat hy sondaars lief gehad het. En hoe maklik is het nie vir ons om te sê, maar hy persoon is 'n sondaar, kyk wat sy verskriklike dinge doen hy, ek wil niks met hom te doen hê. En Jesus kry hulle innig jammer. En daarom sê hy ook vir die disippels, dat hulle die Here moet bid, om hulle te lei, dat hulle gevoelloosheid, dat hulle liefdeloosheid, dat hulle meerderwaardige gedagtes verwyder sal word. Een hart wat spreek van 'n persoonlike verhouding met God, waar ons nie anders kan as om borrelend die Here se woord te verkondig. Maar ons tweede ding wat hiermee gepaard gaan, wat ons leer in hierdie gedeelte, ons moet bid. Wanneer die Here die oes sien, dan sê hy vir sy disippels, bid dan die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur vir sy oes. En dit is dan kardinaal wanneer ons besig is, wanneer ons die werk van die Here doen, dat ons sal bid. Want gebed is die asemhaling
van die gelovigen. Ons moet bid dat die oes ingesamel word. Ons moet bid dat die Here sy mense sal kom haal. Ons moet bid dat mense wat van die pad afgedwaal het, weer teruggebring sal word na die enigste ware weg na lewe. Hulle wat ons ken, hulle wat ons nie ken nie, haar die persoon wat saam met jou werk, wat saam met jou by die skool is, wie dit ook al mag wees. Absolute ernstige gebed. Dan sit daar die derde reaksie, as ons sien van die oes, wat ryp is op die lande. Ons kry die opdrag, gaan. Dit is 'n geweldige opdrag wat die Here vir ons gee, om te bid. Maar dit bly nie slegs by gebed nie. In hoofstuk 10, sien ons hoe die disippels uitgestuur word. Hoe die disippels die antwoord is op hulle eie gebede. Let op dat die Here Jesus sê, julle moet bid dat daar arbeiders kom. En dan word hulle gestuur. Hulle is die antwoord op hulle eie gebede. En wat opmerklik is, is geliefdes, is in vers 1 van hoofstuk 10, word daar gepraat van disippels. Nou, een disippel is een leerling, is een volgeling, iemand wat geleer word, wat onderrig word. En is iets wat ons vandag ook baie hoor, iemand wat sal sê, ek is een disippel van Jesus Christus. En het is reg, ons moet volgelinge van Jesus Christus wees. Maar in die volgende vers, word die disippels iets anders genoem. Hulle word apostels genoem. Nou, apostel beteken gestuurde. Iemand wat gaan om ander te leer. Ons kan nie net bly by leerling nie. Ons kan nie net disippels wees nie. Ons kan nie net die hele tyd ontvang nie. Eers 'n leerling, ja, maar dan later 'n leerkrag. Iemand wat onderrig. En dan weet ons, dis nie 'n maklike opdrag nie. Inteendeel, dit is seker die moeilikste opdrag denkbaar. In vers 16 van hoofstuk 10, bevestig die Here Jesus dit. Hy sê vir hulle, hulle word soos skape tussen wolwe uitgestuur. Hy beklemtoon dit wanneer hy sê, hulle sal uitgelever word aan die owerhede. Hulle sal gegeesel word, hulle sal uitgeskel word. Maar dit beteken nie dat die disippels maar net binne in hulle gemaakzone mag bly, in hulle binnekamer en nie die verkondigingswerk kan gaan doen nie. Hulle moes uitgaan, hulle moes betrokke raak. In die eerste plek, deur gebed, ja, maar meer as dit, hulle self, hulle moes gaan. Hulle moes betrokke wees in die wêreld. Hulle moes lief hê. Hulle moes bid, maar hulle moes gaan. Dit is dieselfde vir elkeen van ons geliefdes. Ons word ook gestuur. Ja, die Here rus ons toe, elke Sondag in die erediens, vir die kinders by die katekisasie, elke keer as ons besig is met Bybelstudie of persoonlike stilte tyd. Maar ons word toegerus met 'n doel. Ons word toegerus sodat ons gestuur kan word. En dit is ook wat ons in hierdie gedeelte sien. Dit is ook juist precies wat Jesus Christus doen. Hy self gaan, hy self neem die initiatief. Ons lees dit in Matteus 9 vers 35. Hy gaan na die mense toe, hy reik uit. Hy het al die dorpe en die klein plekjes besoek. Hy het die mense in die sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal gesond gemaak. Hy neem die initiatief, hy wag nie dat mense na hom toe kom nie. Hy wag nie vir maande en jare dat die regte geleentheid per ongeluk verbykom nie. Hy gaan na die dorpies en na die klein plekkies. Dus interessant dat beide hierdie woorde gebruik word, dat dit die dorpe en die klein plekkies is. Groot en klein is belangrik. Hy neem die initiatief om te gaan, om by die mense uit te kom, wie hulle ook al mag wees, klein of groot. Ons sou sê, Jesus het 'n baie beperkte bedieningstyd op aarde gehad. Hy
Dit sou mos dan logies sin gemaak het as hy net na die groot plekke, Jerusalem, Rome toe sou gaan om daar te gaan verkondig, maar nee. Hy gaan na die dorpies en die klein plekkies. Ja, dit groot stede, Pretoria, Johannesburg, Kaapstad is belangrik. Volwassenes is belangrik, maar nie net hulle nie. En die kleine ook, die jongste, die kleinste. En dan kan ons het verder trek, dan is het nie net een groot kerkgebouw of een vol stadion met een opwekkingsdienst nie. Maar die woord van God word verkondig ook in klein gemeentekies, in klein dorpies of aan een of twee persone. Dus ook dan nie net noodwendige uur of twee uur lange gesprek vol theologische waarde nie, waarhede nie. Maar het is ook daar die 1 minuut gesprek tussen gelowiges waar iemand dalk iets moet hoor. Dit is die belangrike geliefdes, ons moet focus op alle mense, klein en groot, elke geleentheid, elke persoon, elke plek. Geliefdes, die oes staan ryp op die land, mense verdwaal, hulle wandel weg, soos skape wat nie 'n herder het nie, kan ons meerderwaardig ons kop skud, as iemand afdwaal en sê, ai, dis nou daarom jammer, kan ons onbetrokke staan. Want dit is baie keer wat ons doen. Dit is baie keer by ons die geval, dat ons het al die kennis, jammer vir die wat nie weet wat ons weet nie. Dit kan nie. Die oes staan ryp op die land. Die een commentator meen dat hier die hele beeld die onbeskryflike dringendheid van die saak beklemtoon. Hier word 'n beeld geskep van 'n oes wat gereed is, 'n oes wat geoes moet word, sodat die volk, sodat die land, sodat die mense kan eet. Maar daar is nie arbeiders nie. En dan kan ons wonder, waarom is die arbeiders nie daar nie? Die arbeiders is dalk besig om te debatteer oor wie se werk dit nou is, oor wie die meeste kennis het om te oes. Die arbeiders kan so besig wees met ander dinge, dat het nie vir hulle prioriteit is om nou te oes nie. Hulle kan dalk sê dat hulle nie precies weet hoe om te begin nie, so nou los hulle maar die hele oes. Of, hulle gee dalk net nie om oor die opdrag wat hulle het om in te samel nie. Dan is het ernstig vir ons om vir onsself die vraag af te vra, is dit so met ons ook? Geliefdes, die oes is op die land, en dit is nie ver nie, dit is hier by ons, dit is reg rondom ons, elkeen van ons kan dit sien, daar waar ons besig is, daar waar ons ons lewens werk, of by die skool is, of hoe dit ook al mag wees, elkeen van ons het daar die opdrag, en dan kan ons nie net sê, dit is net die predikante, of sendelinge, of ouderlinge, of diakens nie, dit is elkeen van ons, maar die van ons wat leiers is, daar is 'n geweldige opdrag vir ons ook. In hierdie gedeelte word daar direk verwys, of eintlik indirek verwys, na die fariseers, na die skrifgeleerdes, die skynbare leiers van die volk, maar die mense wat nie hulle werk doen nie. Daar is leiers, daar is mense wat opgelei is, daar is mense wat toegerus is, daar is mense wat die skrifte ken, maar toch dwaal die mense rond, so skape wat nie herders het. Daarom die geweldige opdrag ook, aan elkeen van ons ambtsdraers, aan elkeen wat ergens een leiersposisie inneem. Ons moet mense lei, en dat hulle in 'n ware verhouding met die Here kan leef, dat hulle daar die wonderlike, soete smaak ook kan kry. Moet mense gaan help, daar waar hulle op het dwaalweer loop, dat hulle op die ware pad kan kom. En dit alles deur die genade van die Here wat ons werk. As Jesus vir die disippels sê dat hulle gegeesel gaan word, dat hulle voor die owerhede en die konings gebring gaan word, dan waarskei hulle, maar hy bemoedig hulle ook. Hy sê vir hulle, as julle in daai situasie is, as julle in daai tyd is, moet nie self bekommer oor dit wat julle gaan sê nie, want die Gees
gee vir julle die woorde. Die Gees lei ons daarin. Geliefdes, die oes is groot, die arbeiders is min. Het ons een gevoel vir mense wat die Here nie ken nie, het ons daar die liefde, bid ons vir hulle, gaan ons uit, of wag ons vir 'n oomblik, vir 'n geleentheid wat per ongeluk homself voor een dag sal bring. Geliefdes, die oes moet ingesamel word, die oes is ryp. En ek, elkeen van ons, ons is die arbeiders, ons is die werkers, is ons werklik besig om te werk. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, groot en heilig, is u naam, u wat die skepper van hemel en aarde is, u wat deur slegs 'n paar woorde te spreek, alles geskep het. O Heere, ons weet waar ons so ver tekort skiet, waar ons soveel dinge nie doen wat u vir ons sê om te doen nie, dat ons ons eie gedagtes sal volg, dat ons ons eie verskonings en ons eie idees hoor sal stel as u in die woord. O Heere, maar ons wil u dank dat u self aan ons openbaar, dat ons u woord het, dat ons u kan leer ken, dat ons kan sien en dat ons kan leer. Wil u ons harte verander, wil u die hart van klip kom verwyder, die hart van vlees gee, dat ons werklik die kinders sal wees, dat ons so sal lewe, dat ons sigbaar die naam gelowige Christen sal dra, dat het nie maar net iets is wat ons op 'n sonoggend gaan gedoen nie, maar dat ons geloof werklik sprekend is in elke oomblik van ons lewe. Ons wil die dank vir die groot wonder dat u vir ons die seën gegee het, dat ons weet, ons kan in 'n nuwe lewe opstaan, 'n nuwe lewe waarin ons u wil volg, 'n nuwe lewe waarin ons dit wil doen wat u behaag. O Heere, gebruik ons, maak ons ywerig in die diens, maak ons dankbaar vir elke seëning wat u vir ons gee, maak ons geduldig as het met ons mag swaar gaan, Geer dat ons weet dat die heerlikheid wat wag, enige beproeving, enige swaar kry wat ons op hierdie stadium mag deurgaan, ver te bowe is. O Heere, lei ons op die regte pad. Amen. Daar is nou geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Kom ons sing nou ten slotte saam skrifberuiming 14-1. Ons gaan daarvan al drie die verse sing. En sing ons saam in vers 3. Beoefen die godvrugtigheid en wees jou medemens altyd tot voorbeeld in jou lewenswandel. Jy moet uit liefde teenoor God in opdrag van die groot gebod uit liefde tot die naaste handel. O God, staan met die Gees ons by, sodat die liefde in ons bly. Skrifberuiming 14:1 verse 1, 2 en 3. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.